Goeienaand en baie welkom by hierdie Sabbat-openingsprogram. Ons is bly jy het ingeskakel en kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Dierbare Hemelse Vader, Here, ons loof U en ons prys U vir die voorreg wat ons het om hierdie Sabbat saam met U te kan begin. Dankie dat U vir ons 'n dag gegee het waarop ons kan rus en kan stil raak, Here, van die gewoel en gewerskap. En Here, waar ons oor hemelse dinge gaan gesels, en ons vra dat U met ons sal wees, dat U ons gedagtes sal lei, en dat U tot ons harte sal spreek. Here, dit is 'n voorreg om U te aanbid, en mag ons aanbidding vir U aanneemlik wees. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Weerens welkom, en ek dink ek sou verkies het om nie vanaand oor 'n video met julle te gesels nie, maar om in persoon by julle te wees, maar ons lewe in interessante tye, buitengewone tye, en ek dink ons moet dankbaar wees vir die tegnologie wat ons tot ons beskikking het, want ek dink dit sou baie anders gewees het as ons die tegnologie nie beskikbaar gehad het nie. So, ons maak maar die beste van die situasie waarin ons is, en maar ek is baie bly dat jy almal ingeskakel het. Nou, dit lyk wel belovend asof 'n mens weer kan begin rondbeweeg, meer vrylik. Rukkie terug was ons almal ons huise vasgekluister, maar dinge het so 'n bietjie verander, en ons kan weer meer vrylik rondbeweeg, wat daarom 'n positiewe ding is. Mense gaan weer op vakansie, mense ry rond. My ouers was die afgelope week in die Kreer Wildtuin gewees, en hulle het vir ons deeltyds foto's aangestuur van al die diere wat hulle gesien het. En ek moet sê, dit lyk asof self die diere die mense gemis het, want hulle het so baie diere gesien. Ek dink die diere het spesiaal uitgekom om vir die mense te kom kyk, want ek dink hulle het vir 'n redelike lang tydperk nie veel mense gesien nie. So, en dit het my nogal jaloers gemaak, want ek moet sê, die Wildtuin was nog altyd een van my gunsteling vakansieplekke gewees. Ek het baie goeie herinneringe van die Kreer Wildtuin toe ek as seun saam met my ouers daar gaan kamp het, en daar spandeer het in die bussie, en ons rondgery het en diere gekyk het. En ek dink van die eerste kere wat ek by die Kreer Wildtuin was een van my grootste wense of begeertes om te sien hoe 'n roofdier 'n prooi vang, soos 'n leeu wat 'n rooibok vang, of 'n luiperd wat 'n bok vang. En dit was nog altyd een van my groot wense, dat ek so iets kan sien gebeur. Dis een ding om dit op die televisie te sien, maar ek dink is 'n ander ding om dit in 'n lewende lywe te ervaar, om te sien hoe die leeu die bokkie of wat ook al bekruip en uiteindelik plat trek. Nou, dit was 'n hele klomp jare gelede gewees, en ek dink ek was seker so 12 of 13 jaar oud gewees toe ons in die Kreer Wildtuin, en so 'n geseënde dag gehad, lekker baie diere gesien. En ons ry die middag, dit was al laterdag gewees, ons ry op pad na die hekse kant toe, en ons ry op 'n stadium by 'n pannetjie in, afrit wat na 'n pan toe gegaan het, waar die diere kom suip het, en ons sien die middag hoe 'n groot trop buffels, seker 200 tot 250 buffels, afstap na die water toe om te kom water drink. En die volgende oomblik sien ons, maar daar is 'n leeu wyfie daar in die agtergrond, wat besig is om hierdie trop leeu's, wat hierdie trop buffels bekruip. En ek is baie opgewonde. Ons almal wat in die kar is opgewonde. Hierso gaan ons uiteindelik by my droom sien bewaarheid word, waar 'n leeu 'n buffel gaan plat trek. Nou, dis interessant, want hierdie buffels was 'n groot trop gewees, en die leeu was op haar eie gewees, 'n leeuwyfie gewees, een alleen, en maar sy was gedetermineerd gewees, en sy het ons het die kar daar geparkeer, ons het die kar afgesit, en ons het gekyk hoe hierdie leeuwyfie hierdie trop buffels bekruip. En ek dink die spanning in die kar was amper tasbaar gewees. Jy kon sien dat hy is besig om 'n ding te ontwikkel, soos die leeuwyfie nader kruip en van bossie na bossie basies kruip om nader in hierdie trop buffels te kom. En uiteindelik was die leeu seker so tussen 50 en 80 meter, dalk 'n bietjie verder van die buffels af, maar sy het lank bekruip, en sy het besluit is nou die oomblik om aan te val. Hier in die agterste kante van die trop buffels wat afgekom het water toe, was daar 'n paar klein kalfies gewees. En die leeu het besluit sy gaan een van daai kalfies plat trek, wat seker sin maak, want ek dink 'n buffel is nogal 'n groot dier vir een leeu wyfie om op haar eie plat te trek. En die leeu het weggespring en sy het begin hardloop. En dis interessant, met so baie buffels, jy kan jouself indink, met so baie buffels is daar oë wat in alle rigtings kyk.
En een van die groter buffels het die leeu wat op hulle afstorm raak gesien en alarm gemaak. Hy het gebulk. En die volgende oomblik het daai hele trop buffels begin bulk. En soos een man het hulle omgedraai na die leeuwyfie toe en die leeuwyfie bestorm. Die jagter het skielik is toe skielik gejag. En die leeuwyfie kon nie vinnig genoeg omdraai en weghardloop nie en sy het haarself boeglang geskrik en op die einde van die dag is sy met haar stert tussen haar bene daar weg sonder dat sy haar maag vol gemaak het vir die aand. En die kalfie, wel hy het nog 'n dag gesien. Nog 'n dag gehad om te lewe. Nou hierdie storie laat my nogal dink aan dit wat ons in die Bybel lees in 1 Petrus 5 vers 8. En dit is 'n baie bekende versie, is welkom om saam met my te lees. Ek lees vir ons uit die ou vertaling uit, 1 Petrus 5 vers 8. En dit sê, wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Die Bybel sê vir ons dat ons teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. En hierdie leeuwyfie het rondgeloop en gesoek wie sy kon verslind. Sy was honger geweest. Sy was lus om haar maag vol te maak. Nou daai dag het ek 'n baie kragtige les geleer. As ek terugdink aan daardie storie, dan besef ek daardie buffels het daai klein buffeltjie se lewe gespaar omdat hulle bereid was om dapper te wees en saam te staan. En as hulle dit nie gedoen het nie, as hulle nie omgedraai het en daai leeu bestorm het nie, dan sou daai buffeltjie 10 keer in sy lewe verloor het of haar lewe verloor het. Maar hulle het opgestaan en mekaar ondersteun en daai klein buffeltjie beskerm. Nou dis interessant as ons hierdie versie gaan kyk in 1 Petrus 5 vers 8, as ons 'n paar versies voor dit lees, dan sien ons dat ons as Christene, as kerk van God, kry dieselfde opdrag eintlik as die buffels om mekaar te beskerm. Die oueres, die sterker is, word aangemoedig om die jongeres en die swakkeres onder ons te ondersteun en te beskerm. In vers 2 van 1 Petrus 5 lees ons, hou as herders toesig oor die kudde van God wat onder julle is. En dit laat my dink aan die ouer, sterker buffels. En ek besef as ons van buffels praat, as ons daai nou na mense toe bring, buffel het nie 'n goeie konnotasie as jy sê die ou is 'n buffel nie, maar dis nie die punt wat ek wil maak nie. Die punt wat ek wil maak is dat in die kerk van God is daar die van ons wat swakker is, wat kleiner is en wat 'n maklike prooi is vir die Satan. Maar daar is ook die van ons wat sterker is, wat groter is. En aan hulle word die opdrag gegee, hou as herders toesig oor die kudde wat van God wat onder julle is. En as ons dan kan teruggaan na vers 8 toe, wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Vers 9, hom moet julle teestaan, standvastig in die geloof. Dis net soos daai buffels, daai leeu teëgestaan het. Ons word beveel om die Satan te staan, standvastig in die geloof. Ons het nie nodig om weg te hardloop wanneer daardie leeu, die Satan, aanval of op ons afstorm nie. Maar ons word aanbeveel, eintlik beveel om standvastig te wees en die Satan teë te staan. Jy weet, so baie keer, dan vind ons dat die jong mense in die kerk, ek dink ons laat hulle in die steek. Ek dink die jong mense in die kerk is soos daai jong buffeltjie, daai kalfie, 'n maklike prooi vir die Satan. Die Satan is listig, hy loop rond soos 'n brullende leeu en hy sien die swakkes, hy sien die jonges, die kalfies en hy mik vir hulle. En dan wanneer daai kalfie gevang word, wanneer die Satan nou jong mense in die kerk plat trek, dan is ons geneig om te sê, ja, maar die jong mense van vandag is beginselloos, of die jong mense van vandag is dit en dat. Maar weet julle wat? Eintlik is dit ons wat sterker is, wat groter is, wat meer ervare is, wat eintlik skuldig staan as daai jong mense onder ons plat getrek word deur die Satan. Want die Bybel sê vir ons moet as herders toesig hou oor die kudde. Ons het 'n verantwoordelikheid om soos daardie buffels om te draai en standvastig te wees en die Satan teen te staan.
Daai klein kalfie kon omgedraai het op sy eie en hy kon die leeu bestorm het, maar dit sou nie gehelp het nie. As al daai buffels nie saamgestaan het nie, as die groot buffels nie saamgestaan het en daai leeu bestorm het nie, dan het die kalfie geen kans gestaan nie. En net so glo ek dat ons jong mense, ons kinders, die swakkes onder ons, het die sterkes se hulp nodig in die kerk. En ons het nodig om in plaas van kritiek of sulke tipe dinge uit te deel, het ons nodig om liefde en omgee te wys aan ons jong mense, aan ons kinders, aan die wat nuut is in die geloof, wat swak is in die geloof, en om hulle te ondersteun, want dit is wat God van ons verwag. Ek wil 'n ander storieetjie met u ook deel vanaand. En dit is maar net 'n storieetjie wat ek onlangs gehoor het, iemand het dit met my gedeel, en moontlik het jy al hierdie storie gehoor. Dit is 'n storie van 'n jong man wat by 'n troue se onthaal was, en hy loop daardie dag vas in 'n onderwyser van hom. En hy stap na die onderwyser toe, en hy groet die onderwyser, en hy sê, meneer, onthou jy my nog? En die meneer kyk hom op en af, en is vir so rukkie aandagtig, en hy sê, nie regtig nie, nee, verfris dalk net my geheue, ek het baie kinders in my klasse gehad oor die jare. En hy sê, wel meneer, ek was in so en so jaar in jou klas, in graad 3, en daar het iets gebeur, wat ek nooit in my lewe sal vergeet nie, en ek is seker, meneer kan dit ook nie vergeet het nie, want dit was iets buitengewoons. Meneer, ek het 'n maatjie gehad, wat 'n nuwe horlosie gekry het, en ek was so aangegryp deur hierdie horlosie, dat ek besluit het, ek wil dit graag myself hê, en ek het daai seentjie se horlosie gesteel. Ek het dit in my sak gedruk. 'n Kort rukkie daarna het die seentjie agtergekom dat sy horlosie weg was, en hy het na meneer toe gaan en gesê dat sy horlosie weg is. En meneer het die klas beveel om almal in 'n lyn te gaan staan, met hulle hande in die lug en hulle oë toe. En meneer het by die een punt begin, en deur al die kinders se sakke gevoel. Ek het koud en benoud geraak, want ek het besef, dat ek is in die moeilikheid. Meneer gaan binnekort die horlosie in my sak vind, en dan gaan ek vir die hele klas verneder word. En ek het geweet, die storie sal die hele skool voorloop, al die onderwysers sal daarvan hoor, en vir die res van my skoolloopbaan sal ek as 'n dief en 'n skelm geken word. En meneer het nader gekom, en die volgende oomblik het meneer sy hand in my sak gesteek, en die horlosie uitgehaal. Meneer het aangegaan, en in plaas van om my uit te sonder, het meneer aangegaan, en die ry afgegaan, en almal klaargemaak, en almal se sakke gevoel. En nadat almal gevoel was, het meneer vir die kinders gesê, hulle kan hulle oë oopmaak en gaan sit. Ek het verwag dat dit toe die oomblik sou wees, wat ek uitgewys sou word, wat ek vir die klas sou moes gaan staan, en moes bely, en verneder sou word. Maar dit het nooit gebeur nie. Meneer het nooit my uitgeroep nie. Meneer het my nooit gekonfronteer of eers daaroor gepraat nie. En sover ek weet, het niemand anders van hierdie storie uitgevind, wat ek ooit hierdie horlosie gesteel het nie. Dit was vir my 'n baie groot les, en alhoewel meneer nie met my gepraat het nie, het ek besef dat ek 'n fout gemaak het. En ek het myself voorgenem om nooit weer enigiets van enigiemand af te vat nie. Ek wou nie 'n dief wees nie. En die les wat ek daai dag geleer het, was 'n baie groot een. Maar meneer, ek verstaan nie, hoekom het meneer nooit met my oor gepraat nie? Hoekom het meneer my nooit anders te behandel nie? Ek het 'n fout begaan, ek het dit verdien. En tog het meneer my net dieselfde behandel as al die ander kinders, as altyd. Die onderwyser het so gestaan en gesê, weet jy wat, ek onthou daardie dag. Ek onthou dit eintlik baie goed. Maar weet jy wat, ek het soos ek by die lyn afgegaan het, met die kinders se oë wat toe was, en hulle hande wat in die lug was, en ek wat in die kinders se sakke gevoel het, ek het my oë ook toegemaak. En ek het daai horlosie in iemand se sak gevind, maar ek weet nie wie se sak dit was nie, want ek het nie my oë oop gehad nie. Ek het net klaar gemaak. En toe dit klaar was, toe kon ek vir die kind sy horlosie teruggee. En ek het geweet en geglo dat die een wat daardie horlosie gevat het, 'n les geleer het. En dit was my gebed ook, dat daardie jong kind 'n les sou leer. En dit het my nogal getref, dis die einde van die storie, maar dit het my nogal getref dat die onderwyser sy oë toegemaak het, en nie die kind wou uitsonder of anders hanteer, omdat hy gesondig het of 'n fout gemaak het nie.
En ek dink ons kan ook 'n les daaruit leer. Dis nie altyd nodig as iemand 'n fout maak om daardie persoon uit te wys of te kritiseer of met die sambok by te kom nie. Ek dink baie keer die Here werk baie hard in ons lewens en ons gewetens is baie keer baie erger straf en ons het nodig om mekaar lief te hê en te ondersteun. En baie keer het die swakkes, die ouens wat die foute maak, die jonges, die nuus, net nodig om gementor te word, liefgehad te word, geondersteun te word. En die Here sal die oortuiging doen. Ons het net nodig om mekaar te ondersteun. En dis wat ek vanaand met u wil gedeel het, is net dat kom ons kyk hoe ons mekaar kan ondersteun, hoe ons mekaar kan opbou en kan lief hê. En op die einde van die dag, die Satan kan weerstaan en kan teenstaan as broers en susters, standvastig in die geloof, soos ons aanbeveel word in 1 Petrus 5 vers 9. Ek gaan vir ons afsluit weer net met 1 Petrus 5 vers 8 en 9. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan, standvastig in die geloof. Kom ons bid en vra die Here om ons te help om soos daai buffels, daai leeu teengestaan het, die Satan te kan teestaan en op die einde van die dag as 'n kudde van God saam om te kan sien kom op die wolke en te kan sê daar is ons God op wie ons gewag het. Kom ons buig ons hoofde. Liewe Vader, ek dank U vir U liefde, ek dank U vir U genade. Ek dank U vir die les wat U soveel jare gelede as jong seun met my gedeel het, waar daardie buffels, die leeu teëgestaan het, Here. Op die einde van die dag het hulle daai kalfie se lewe gespaar. En hoe ons daardie lesse kan terugtrek na ons lewens toe, Here, en na ons lewe as kerk van God, as U kinders, hoe ons mekaar moet ondersteun, mekaar moet beskerm en die Satan moet teëstaan, Vader. Here, wil U ons help om lief te hê, wil U ons help om te gee, en wil U ons ook die wysheid gee, Vader, dat wanneer dinge skeefloop, wanneer dinge verkeerd loop, en dinge aangespreek moet word, dat U vir ons die wysheid sal gee, om dit te doen op 'n wyse wat U sal verheerlik en sal vereer, en op die einde van die dag, U koninkryk sal bevorder, Vader. Want dit is nie maklik nie, maar ons weet met U liefde en U genade, met U wysheid, kan ons die regte besluite maak en die regte dinge doen. Seën ons op die heilige Sabbat, Here, mag ons U liefde ervaar en waar ons moontlik môre kan opgaan na die huis, wil U ook daar teenwoordig wees en mag ons aanbidding ook daar vir U aanneemlik wees. Ek bid dit en ek vra dit in die naam van Jesus ons verlosser. Amen. Goeienaand. Baie dankie.